Alright, so ek is nou gou in Isak se bakkie. Ja. Ja, is ek nogal impressed met die bakkie nou, né? So ek het hom nou getoets en ek kry 19.46 pounds per minute. So onder normale calculations en so voorts is hy hierso by die 190, 192 horsepower. Jeez. Bakkie is reg, né? So wat het ek nou gedoen op Isak se bakkie? Turbo geupgrade, boostpype, decat, EGR en software om sekere goeders af te sit ook en so voorts. So die moeite werd. I mean, 190, 192 horsepower. Damn. Te sensitief gestel op take off nie. Hy is sensitief, maar nie, ek wil hom nie te erg maak nou nie, want meen dis basies 'n nuwe turbo. Laat hy net so 'n bietjie inloop en so voorts. Van 16 pounds per minute na 19.46 pounds per minute is eintlik baie. Dit is nie min nie. Dis airflow. Daar's sy Isak se bakkie. Sien, daar kom ons nou reg. Kyk hy grams per second en hy was 8 gewees. Nou is hierdie ding weer shanana. Ek gaan dalk die turbo so bietjie sterker te stel sodat hy nou is dat net so bietjie RPM doen daar. Ja, gaan ons so bietjie, nou so bietjie meer sensitiewer maak. En dan ja. Maar ja, die temperatuur daar lekker laag. Nice, né? Nou kom ons reg.